die hele wereld kak en kar om oorbelasting, right? Dit is een van die grootste uitgawes. So, dit is nie lekker nie, niemand wil dit betaal nie, en jy moet flip en baie daarvan betaal. Hoe meer jy verdien, hoe meer betaal jy. Maar kom ek vertel jou, super ryk mense betaal nie belasting nie. Hulle weet iets wat ander mense nie weet nie. Daar is entiteite, daar is goed tot jou beskikking wanneer jy geld het om meer effectief met dit te werk, right? Mense verstaan nie werk trusts nie, hulle verstaan nie werk offshore structures nie. Net om jou vinnig een voorbeeld te gee. Kom ons sê, ek het een trust in een offshore land, right? Een land ergste, die belasting daarso is 0%. Geloof het of nie, daar is lande met 0% corporate tax. Ek het een trust daar, in die trust het ek een maatskappy. Nou moet jy verstaan, die trust is die legal entity wat die maatskappy besit, nie Marsies nie. En baie mense sê, ja maar trust betaal ander belasting nie, die trust verdien nie inkomste nie, die trust is nie die houer van die maatskappy. Die maatskappy daarso betaal 0% inkomstebelasting. Nou gaan ek Marsies en ek verkoop my intellectual property aan die maatskappy of aan die trust in die buitenland. Die trust en maatskappy in die buitenland besit dit, nie ek nie. So die trust in die buitenland kan geld maak met die IP. Nou, as 'n Suid-Afrikaanse maatskappy 'n verteenwoordiger is van hierdie maatskappy in die buitenland wat 0% belasting betaal, moet hierdie maatskappy geïnvoice word deur die offshore een. Ok, julle het nou 10.000 rand produkte verkoop, ons gee dit vir julle teen 'n 2% profit, julle het 'n 2% markup op daai. Nou 2% op 100.000 is 2.000 rand. So julle het 2.000 rand profit gemaakt, hierso in Suid-Afrika. Die rest, die 98.000 rand, moet teruggaan naar die buitenlandse maatskappy toe waar die IP besit. Dit is wat die fooi wat hulle vra. Maar dan nou 0%. So jy het 100.000 rand gemaak, right? Maar weer eens, dis nie jy nie. Dis 'n offshore company. Jy het 100.000 rand gemaak, maar eintlik die maatskappy hierso in Suid-Afrika het net 2.000 rand. Sjap, maar betaal ek tax op 2.000 rand. Verstaan jy? Ryk mense weet hierdie goed. Daar is 'n paar lande daar buite wat baie beter belastingstrukture of rights het. En ek sê nou vir jou, ryk, super ryk mense, koop nie karre of eiendomme of enige goed in hulle persoonlike hoedanigheid. Hulle het al hierdie shit, maar tegnies, op papier en wettiglik, niks is onwettig nie. Op papier besit daai ou pikkel. Dit is waar jy wil wees wanneer jy ryk is. Dis wat ryk mense doen. En niemand gaan hierdie goed vir jou leer op skool nie. Jy moet self deur die hoop spring, jy moet self gaan krap en soek en jy praat met die ou en daai ou en as jy weet jy nie 15, 20 jaar later het jy nou bietjie begin slim raak, het 'n paar shit uitgefigure, het bietjie rond in die wêreld, dit kom met XP. Dit is hoekom goeie advies geld kos. Want ek gaan jou 20 jaar se kak spaar deur net weer die resept te gee. As iemand vir my gesê toe ek 20 jaar oud was, luister die champ, gee my 25.000 rand 'n jaar en dan gee ek vir jou al hierdie kennis. Fok my, ek sê 100.000 rand 'n jaar.